refrein wat ek die afgelope tyd 'n hele klompie keer gehoor het, is die gebou is toe, maar die kerk is oop. Ek moet erken dat toe die grendeltyd so 'n paar weke gelede aangekondig is, het ek so 'n bietjie paniekerig begin raak toe ek moes dink aan die manier waarop ons nou moet kerk wees. Want het ek gewonder hoe op hierdie aarde is dit moontlik om kerk te wees as ons nie as gemeente soos altyd 'n erediens kan bywoon, die Here te kan aanbid en te kan loof met ons liedere, dat ons kinders kan kategese toe gaan, dat ons na afloop van die diens lekker kan tee en koffie saam drink en 'n bietjie sosiaal kan saam verkeer nie. Het ek gewonder, sou grendeltyd beteken dat ons ook kerk vir 'n tydperk net op hold sou plaas? Dat ons al die bedieninge vir 'n tyd net sou opskort en dat ons bedieningsleiers 'n ruskansie sou gee en vir die personeel en vir die dominees 'n paar weke betaalde verlof sou gee? Wat sou kerk wees in grendeltyd beteken? En toe gebeur dit. Die kerk kom in beweging. En lidmate waar hulle is, verras ons oor die manier waarop hulle ontdek het wat kerk wees beteken. Op verskillende maniere het ons gesien het mense in beweging gebring. As ons met mense praat, dan hoor ons dat hulle sê dat hulle daar in hulle huise sommer net weer opnuut weer mekaar raak gesien het, mekaar waardeer, nuwe respek vir mekaar kon bewys, mekaar weer opnuut kon leer lief hê. Dis asof mense besef het kerkwees gaan oor soveel meer as net daardie uur wat ons op 'n Sondagoggend by mekaar is. Kerk is teenwoordig wees in die huis saam met die mense wat daar met jou is, om hulle opnuut raak te sien en te ontdek. Kerkwees het ons op 'n besondere manier gesien in hierdie tyd, dat mense aangegryp is deur die nood in hierdie wêreld, en dat gelowiges gesê het, ons kan nie sien dat mense honger is terwyl ons genoeg het om te eet nie. Dat kerkwees sigbaar geword het in die manier waarop Sonstra lidmate saam met Christene reg oor die wêreld hulle kos kom gee het, hulle geld kom gee het, sodat mense kan kos het om te eet. Daar is pragtige stories wat ons gesien het rondom die projek Bethesda. Ons het gesien hoe mense ook begin sop kook het toe ons vertel het van mense wat in Ruiterwag swaar kry. En toe ons agterkom dat die mense daar by bottelary ook nou al lank sonder kos moes oor die weg kom, omdat ons nie meer weekliks daar betrokke is om die broodjies vir hulle te gee nie. Was daar ook lidmate wat gesê het, nee, ons kan nie sien dat mense honger ly nie, en hulle het ingespring. Dit is kerkwees in grendeltyd. Nie agteroor sit en wag dat daar iets moet gebeur nie. Nie wag dat die kerk na my toe moet kom nie, maar ons wat kerk is, ons wat kerk sigbaar maak, ons wat die evangelie, God se liefde beliggaam, daar waar ons in ons huise saam is en daar waar ons mense sien wat swaar kry en in beweging gebring word om iets aan hulle nood te doen, het Jesus dit nie ook so bedoel toe hy gesê het, julle is die sout vir die aarde. Maar as sout verslaan het, hoe kry mens dit weer sout? Dit is niks meer werd nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstaander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Mag ons in hierdie tyd nog baie leer van wat dit beteken om kerk te wees. 24 uur, 'n dag, 7 dae 'n week, net waar ons is. En dat ons ook kan uitsien na die dag, wat ons ook weer in ons eredienste saam kan wees om die Here te aanbid, om ons kinders kategese toe te stuur, om saam te kan kuier na die erediens, maar intussentyd kom ons wees kerk.